23. Dit is sy gebod dat ons in die naam van sy seun Yeshua, Messia moet glo en mekaar lief hê, soos hy ons 'n gebod gegee het. En hy wat sy gebooie bewaar, bly in hom en hy in hom. En hieraan weet ons dat hy in ons bly aan die gees wat hy ons gegee het. So hier gebeur iets anders dan. Sodra hy sy liefde ontvang het, sodra hy daai vrug kan dra, dan bly hy in jou. Waar is die tempel van God? Sal ek vra, waar was die tempel van God? In Jerusalem. Wat het dit beteken? As jy God gesoek het, waar het jy heen gegaan? Jerusalem toe. Toe verander dinge. Messias sit by die vrou by die put. Sy is die deel van die Jode van daai tyd nie. Sy is 'n Samaritaan, want sy kom van Samaria af. Samaria is die hoofstad van die noordelike 10 stamme. Sy kom van daar af. Messias sit langs haar, hy sê, skryf my 'n bietjie water daar asseblief. Sy skrik haar boek langs. Sy sê, maar hoe is dit dat u, wat die Jode is, met my praat, wat nie een is nie? En hulle het 'n lang gesprek, hulle praat oor Jerusalem. En hy sê vir haar, maar daar kom daar, wanneer jy nie Jerusalem toe gaan, sal gaan om te aanbid nie. Maar jy sal God in die gees en in waarheid aanbid, want hy soek ook mense wat hom so aanbid. Met bedoelende wat? Daar gaan 'n tyd kom, wanneer Jerusalem niks meer gaan werd wees nie. Want Jerusalem gaan binne in jou wees. Binne in jou. Hoekom? Want God bly binne in ons. En ons liggame is sy tempel. Nou sê hy hierso, vers 24, en hy wat sy gebooie bewaar, bly in hom. So as ek sy gebooie bewaar deur my broers lief te hê, dan bly ek in hom. Dan gaan die vers aan en hy sê, en hy in my. So ek bly in hom en hy bly in my. Wanneer? Wanneer ek die vrug van liefde dra. Wanneer dra ek die vrug van liefde? Wanneer hy binne in my bly, het sy liefde word geproduseer.